Die verskil tussen 'n slegte vrou en 'n goeie vrou. Wysheid en vermanings uit God se woord uit wat God wil hê ek moet met julle deel. Elke seun, elke dogter, elke jong man, elke jong vrou wat vandag na my luister. Wanneer is jy goed? Wanneer is jy sleg? Wat is jy? Die Bybel vermaan en waarsku ons van 'n goeie vrou en 'n slegte vrou. Kom ons begin by die slegte vrou. Die Here gee daar Spreuke 5. Ek lees dit vir julle. Maak toe julle oë. My seun, slaan ag op die wysheid wat ek jou leer. Luister na my goeie raad. Dan sal jy self ook met oorleg kan optree, met die nodige kennis praat. Die slegte vrou se lippe drup van die heuning. Haar tong is gladder as olie, maar agterna is alles so bitter soos wille als. Sy is so gevaarlik soos die skerpste swaard. Haar pad is die van die dood. Elke stap saam met haar bring die ondergang nader. Sy hou jou weg van die pad van die lewe af. Sy laat jou dwaal en jy weet dit nie. Luister na my, my seun. Bly by wat ek jou sê. Bly weg van haar af. Moenie naby haar huis se deure kom nie, dat jy nie jou mooiste jare verspil nie. Jou beste jare aan 'n hartelose mens gee nie. Dat vreemdes hulle nie vol eet aan die vrug van jou arbeid nie. Dat dit waarvoor jy gewerk het nie in die huis van 'n ander beland nie. Jy sal lê en kreun as jou einde nader. Met die vleis aan jou liggaam weggevreet en jy sal sê ek het my opvoeding versmaai. Ek het my nie gesteer aan die onderrig nie. As ek maar geluister het na my leermeester en my ore oopgemaak het toe hulle my geleer het. Hier sit ek nou in die grootste ellende voor die oë van almal. Jy het tog self 'n vrou. Jy het tog self 'n put met water. Drink die strome uit jou eie fontein. Moet jou fonteine dan ook die wêreld vol loop? Jou strome water oral heen vloei. Hulle is tog net joune en jy sal hulle nie met 'n ander wil deel nie. Sing die lof van jou eie fontein. Verheug jou oor jou eie vrou. So vol liefde, so mooi soos 'n takbok, soos 'n ribbok. Geniet voluit van haar liefkosings. Laat dit jou deure tyd bedwelm. Waarom sou jy jou laat bedwelm deur 'n slegte vrou, my seun? Waarom sou jy in die arms van 'n ander vrou gaan lê? 'N Mens se lewe lê oop voor die Here. Elke tree wat jy gee, sien hy. Die oortreding van die goddelose agterhaal hom. Hy draai hom vas in sy sonde. Hy sterf deur sy gebrek aan selfbeheersing. Sy dwaasheid het hom op die verkeerde pad gebring. Dis Spreuke 5, dan gee die Here nog 'n Spreuke, Spreuke 7 van die slegte vrou. Hoor hierso, wees waaksaam, wees wakker, want die Here wys vir ons. Hy vermaan en waarsku jong seuns en jong mans en selfs jong dogters en jong vrouens, wys die Here. Hy wys die verskil tussen 'n goeie vrou en 'n slegte vrou deur hierdie woord. Hy bring dit na die leerste, hy bring dit na my op my hart. Hy wil hê ek moet dit deel met julle. Spreuke 7. Luister mooi. Maak wat ek jou sê, jou eie, my seun. Hou by wat ek jou voorskryf. Maak wat ek jou voorskryf jou eie, dat jy kan lewe. Maak wat ek jou leer jou eie, so eie soos die appel van jou oog. Sorg dat jy dit altyd onthou. Maak dit 'n deel van jou lewe. Sê vir die wysheid, jy is my suster. Maak die insig familie van jou. Dit sal jou weghou van die slegte vrou af. Die vrou met die verleidelike praatjies. Ek kyk uit by my huis, by die tralievenster uit en ek sien mense wat nog baie moet leer. Ek merk onder hulle veral een onverstandige jong man wat oor die straathoek stap en die pad na die vrou se huis toe kies. Dit is skemer aan, die nag se donker slaan toe. Daar kom die vrou hom tegemoet. Sy dra die klere van 'n prostituut. Sy is 'n vrou met listige planne. Sy is luidrustig en uitdagend. Haar huis is te nou vir haar. Sy maak haar ronde in die strate, om die stadspleine. Sy staan op die loer by elke hoek. Sy gryp die jong man en soen hom. Onbeskaam sê sy vir hom, ek moes maaltyd offer bring en ek het vandag juis my geloftes betaal. Daarom het ek jou kom soek. Ek was op die uitkyk na jou en nou het ek jou gekry. Ek het 'n deken oor my bed gegooi, 'n deken van bont Egiptiese linne. Ek het my bed besprinkel met mirre, alwyn en kaneel. Kom ons drink van die liefde tot die môre toe.
Ons gee ons oor aan die liefdeslus. My man is nie thuis nie. Hy is op 'n lang reis. Hy is weg met 'n vol beurs en kom eers met vol maan terug. So laat sy die jong man soeg vir haar lustigheid. So verlei sy hom met haar gladde tong. Hy loop sonder weerstand agter haar aan soos 'n bees op pad slagpale toe. Soos 'n dwaas word hy in die struik gevang en net nou kloof 'n pyl sy lewer. Soos 'n voël wat reg in en net invlieg. Soos hy daarmee heen voor hy dit weet. Luister na my, my seun. Slaan ag op wat ek sê. Moet jou nie met so 'n vrou ophou nie. Moenie haar pad loop nie. Sy het die val van baie op haar kerfstok. Sy het al sterk manne laat ondergaan. In haar huis is jy op pad na die doderyk toe. By haar is jy op pad na jou dood toe. Dan wil ek graag afsluit met die verwysing na 'n goeie vrou. Hoor hoe die Here hierdie woord ook bring, wat die Here verwys na 'n goeie vrou in Spreuke 31 vers 10 tot 31. Ek lees dit vir julle. 'N knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Haar man skeen op haar en pluk die vrugte van haar werk. Sy bring vir hom net voordeel, nie nadeel nie, haar hele lewe lank. Sy maak wol en vlas bymekaar en geniet dit om dit te verwerk. Sy is soos die handelsskepe, sy bring die kos van ver af in. Sy staan op as dit nog nag is en maak kos vir haar huisgesin. Ook haar slavinne kry hulle deel. Sy oorweeg die waarde van 'n stuk grond en koop dit. Sy sit dit onder wingerd met geld wat sy self verdien het. Sy pak die werk aan met krag. Haar hande staan vir niks verkeerd nie. Sy stel vas of die wins goed is. Haar lamp bly heel nag brand. Sy werk met die spinwiel. Haar hande bly besig met die weefstoel. Sy het 'n oop hand vir die armes. Sy is vrygewig teenoor die behoeftiges. Sy is gerus oor haar huisgesin as dit sneeu. Hulle dra almal warm klere. Sy maak self vir haar dekens en sy dra klere van linne en wol. Haar man is wel bekend by die stadspoort waar hy saam met die leier beraadslaag. Sy maak klere en verkoop dit. Sy lewer gordels aan die handelaars. Alles aan haar spreek van 'n sterk en edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. As sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding. Lei is sy nie. Haar kinders prys haar. Haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie. 'N mooi voorkoms is nie alles nie. As jy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk, haar roem wees in die stadspoort. Ek wil graag vir die Here bid, wat ek graag hierdie leerstelling wil afsluit. Dankie vir die voorreg om hierdie woord vir almal te bring. Ons maak oor toe. Vader, ek kom in Jesus Christus se naam, altyd te eer, altyd te voorreg om in U naam te spreek. Dankie dat U my bemagtig, die gesag, die autoriteit gee om hierdie woord te bring, dit op die tafel te sit. Ek bid vir elke jong man, elke jong vrou, jong seun en dogter wat foute in hulle lewe gemaak het. Ek bid vir suiwerheid en heiligheid. Ek bid dat U die saad in hulle gees en hulle harte sal plaas om opnuut te bekeer, terug te draai na U toe, hulle sondes te bely en ook bevryding te ontvang sodat hulle verlos en vry kan kom van die saad van duisternis, die wolk van vervloeking wat oor hulle koppe hang. Here, ons eer U vandag dat ons besef, dat ons van voor af opnuut besef dat U 'n beheer is van lewe en dood, dat U opnuut die God is wat ons seën met swangerskappe, wat ons vrouens seën met 'n lewe, wat 'n absolute ere voorreg. Here, soms waardeer ons dit nie meer nie. Ons sien nie die pragtigheid in hierdie skepingswerk plaas nie. Maar ons wil U om verskoning vra, Here. Baie van ons verwaarloos kinders, baie van ons gooi dit weg. Baie kinders sien nie eers die lig omdat ons hulle aborteer. Baie van ons is absoluut blind, geestelik blind en doof en alles die werk van Satan. Hoekom? Want dis 'n karaktereienskap van hom, hy was nog altyd 'n modenaar. Maar ek bid vandag, Here, ek weet hier soveel vrouens, soveel jong meisies, paartjies wat vandag aan my lippe hang, wat vandag 'n uitroep uit hulle gees, uit hulle harte het, Here, ons wil graag ons eie kindjie, ons eie babatjie, seun of dogter, ons wil nie kieskeurig wees nie. Ons wil nie, dis nie vir ons om God of Jesus te speel nie. Dis nie vir ons om U voor te sê of aan te jaag of ons wil op U af te doen nie. Ons bid vandag.
Ons bid en ons vra, Here, seën ons, wees ons genadig, toon barmhartigheid en gee vir ons wat ons toekom volgens U perfekte wonderheid. En ja, Here, ons sal U loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Vader, U het my kom leer volhard in Here gebede, maar bid altyd dat my perfekte wil geskied. En ek bid dat hierdie jong man, hierdie jong meisie kind, Here, sal seën met 'n babaatjie, Here, dat Here sal seën met 'n lewe as dit U perfekte wil en tyd is. Ons weet, Here, volgens Lukas 1:37, niks is vir jou onmoontlik nie. Here, seën hulle, bless hulle, versterk hulle, maak hulle paai hulle weë gelyk. En rig hulle op, versterk hulle, lê U hande op hulle, maak hulle diensbaar en bruikbaar. Sit kroon op hulle koppe, help hulle om hulle lampe vol te maak. Dat ons sal groei en 'n voorbeeld sal wees aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Here, ek bid vandag, U weet wie's onvrugbaar, U weet wie het miskraam gehad, U weet waar dit vandaan kom, U ken die wortelprobleme van hierdie bose aanslag van die vyand. Here, ons bid vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kans. Ons mense is geestelik blind en doof. Baie van ons drink nog melk in ons geloof, ons eet lankal nie meer vleis nie. Omdat Christenskap vir ons 'n speelplek geword het. Ons verstaan dit nie, ons verstaan nie die erns van elke sonde. Die baie van ons weet nie eers meer wat sondes is nie. Ons verstaan nie die geestelike aspek, ons lewe, Here, of die geestelike wêreld nie bestaan nie. Maar ek bid vandag, Here, en ek vra nie vir gunstes en gawes nie. Here, ek vra nie vir wonderwerke nie. Ek vra dat U die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk in hierdie land en hierdie wêreld, dat die egte suiwer woord en evangelie van Jesus Christus na elke siel toe sal kom, hier buite wit, bruin en swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld. U is die pottebakker, ons is die klei. Vorm en maak ons almal soos U ons wil hê, alles tot lof en eer van U koninkryk. Dis wat die woord sê in 2 Korintiërs 3:18, dat U vorm ons en U maak ons meer en meer en meer om as beeld van Christus Jesus gelyk te kan wees. U skil ons af soos 'n ei. Ek pleit vandag vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse. U ken die gees, die hart van mense, van elke vrou, elke jong man wat tot U roep soos Isak ook geroep het. Here, wees hulle genadig en seën hulle, Here, met hulle hartsbegeerte. En mag U perfekte wil en plan in hulle lewe skiet. Ons weet, Here, U is die God wat lewe gee, maar U is ook die God wat lewe vat. En U is die God wat in ten volle beheer van swangerskap. Ons mense maak foute, Here. Niemand van ons is perfek nie. Die woord sê daar sit ewig goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar die woord sê geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God is. Here, sonder U teenwoordigheid in ons lewens is ons soos vrouens wat in krame sonder krag. Ons is absoluut gedoem om tot 'n val te kom. Here, as een van ons perfek was, het Jesus Christus, was dit nie nodig dat Jesus Christus aarde toe kom nie. Maar ons weet daar's genade, daar's barmhartigheid, daar's tweede kanse. En dis waarvoor ek bid, Here, dat U genadig sal wees. U ken die gees in die hart van elkeen, Vader, wat tot U roep. En dan bid ek vir elke jong meisiekind, elke jong seun, elke jong man, elke jong dogter, elke vrou, Here, wat abortie gehad het, Here, wat verantwoordelik is op een of ander manier dat 'n kind sy lewe verloor het, dat 'n kind afgebring word, nooit die lig gesien het nie. Here, ons weet dis niks anders as moord, die Bybel praat van self. Maar dankie vir daai genade, dankie vir koning Jesus Christus, dankie dat die Bybel ons leer enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laat. Dat daar is genade, daar is barmhartigheid. Gaan vir sonde blys, gaan vir bevryding, siel, gees, vlees, verstand en hart. Daai belofte is daar vir elkeen van ons volgens 2 Korintiërs 7:1. Here, help hulle om vleeslike geeslik daarna te kyk. Here, help ons jong seuns en jong dogters om heilig te bly, hulle self te respekteer, te verstaan waaroor die geesteswêreld gaan, om die ander se siele, Here, te respekteer, om te gee vir 'n ander se siel, en dat ons heilig sal lewe, Here, die huwelik weer opnuut sal respekteer en in U voorskrifte, U bepaling sal buig daaronder, se submit, Here, onder U gesag sal knie buig, die Bybel sal respekteer, dat ons wil U eer en U seën oor ons lewens hê. Wees ons almal genadig, toon barmhartigheid, liefde en trou ook in ons lewens. Dankie, Here, dat ek vir hulle kan bid. Dankie vir U genade, dankie vir die woorde wat U vandag op my lippe kom plaas. Dankie vir die voorreg om 'n boodskapper te kan wees. Dit wat uit my mond uitkom, te kan staaf en bevestig uit die woord van God. Dis miskien bietjie iets anderste wat hulle nie verwag het vandag nie. Maar dis wat U op my hart kom lê. Mag dit val in die diepste, donkerste geheim van elke persoon se hart, diep daar in die kanale. En mag U dit behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi in hierdie lande in oes,
as die saad ryp is, mag hierdie boodskap val in die hart van die mens wat dit moet hoor, en mag dit versprei oor hierdie land, oor hierdie wêreld soos vuur, Here. Mag U dit versprei, en mag dit die gees die harte van soveel mense aanraak, alles tot lof en eer van U koninkryk, en mag U wat op die troonstoel sit, Jesus wat aan U regterhand sit, U koninkryk, ons koninkryk, bo alles, daardeur verheerlik word. Aan U Here God en Koning kom al die lof en eer toe, en ook natuurlik Jesus wat die perfekte offer is wat aarde toe gestuur is, hy wat die lam is wat vir ons geslag is, die nuwe verbond wat deur sy bloed beseël is, hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, aan wie U volle heerskappy gegee het op die hemel en op aarde, volgens Matteus 28:18, voor hom submit ons, voor hom buig ons alleen, in Jesus Christus naam, ja, U is 'n jaloerse God, en U eis onverdeelde trou aan U. Ons is jammer, ons is swakkeling, ons is sondaars, mag U in die gees van die harte van mense saad plant, dat ons sal bekeer, terugdraai na U toe, hulle sonde sal erken, belyn daarvan af distansieer, mag U hulle verstand open om die skrif te verstaan, en hulle lewens reg te trek, geestelik en vleeslik, voor U aangesig, en mag U wat die pa, die koning, die skepper van hemel en aarde is, daardeur verheerlik word, ek prys U naam daarvoor, in Jesus Christus se naam, Amen.